Fluitjie blaas, Griekwas skop af. Hoë ene. Goed gedoen deur die Vrystaat. Aangee op die vingerpunte. Vrystaat het hom. Oorkant van die veld, Vrystaat dra hom tot by die 10 tree en dan slaan hulle vorentoe aan. Vaste skram, Griekwas, ek dink ons voordeel, ja, voordeel word nog gespeel. Griekwas dra hom tot by die 10 tree. In Vrystaat se gebied, Griekwas, wat nog steeds die bal het, goeie aangee daar. Soek nou ondersteuning. Kom by nadat hy grond toe gegaan het, dan kry hy die bal op spoed daar. So halwe gaping. Wat oop gaan, twee manne wat hom uiteindelik plat trek. En daai aangee, die bal wou gehad het nie, hoog vat, strafskop vir die Griekwas. Het skoppie geneem. Griekwas wat onder die pale gaan druk. Volgehoue druk daar, Griekwas 5. Vrystaat kon nog nie punt aanteken nie. Hy maak seker 7 punte vir die span van die Griekwas. En afskop, 7 punte vir hulle. Teen Vrystaat wat hom inwag. Oorkant van die veld. Hoë ene, goed gedoen deur die Vrystaat. Nummer 11 van Vrystaat wat harde werk doen. Pragtig daar. Kom hy weer so halwe gaping, nog steeds op sy voete. Hulle is op die 10 tree. Griekwas se verdediging wat hom dan nou grond toe vat. Tussen die 10 tree, bal bons eintlik terug hier tot op die 10 tree. Geleentheid diskant van die veld. En dan is die Vrystaat, ek dink hulle gaan terugkom vir obstruksie. Ja, jammerte vir die Vrystaat daar. Man wat voor 'n ander man was by die verdediging, obstruksie. En ons het 'n vaste skram op die kwartlyn, Griekwas se bal. Vaste skrim op die kwartlyn. Sakkie Meyer wat dit dophou. Griekwas goeie skram deur hulle gewen daar. Net vorentoe aangee, vaste skram Vrystaat op die kwartlyn, amper Vrystaat wat die bal onder druk daar eintlik verloor in die vaste skram aanslaan. Griekwas het baie goed doen. En daai vaste skram. En die besit word omgekeer. Die laaste game van die Vrystaat teen Wes-Transvaal. Ja. Griekwas se bal. Goeie skram gewen, dan sit hulle op die voet. Griekwas jaag hom, Vrystaat wat terugval, bal bons nie reg vir een van die twee nie, uiteindelik Vrystaat wat hom het. Maar ons gaan terugkom vir 'n aanslaan van die Vrystaat se hande af. Vaste skram. So verplaas die spel van hulle eie kwartgebied af tot op Vrystaat se kwartgebied. En is hulle ingooi. Rania en BKO. Griekwas goed met die vaste faset daar. Och, pragtige loopie, kom deur die gaping. En Griekwas gaan druk aan die oorkant van die veld. 12 punte vir hulle. Griekwas wat gaan druk van daai vaste skrim af. 12-0. Baie werk wat ingegaan het hier in die terrein van CVO Orania. Gras wat geplant is en seker die warmste droë tyd wat ons gehad het, maar baie mooi reggekom om te wees. Skoppie wat nie daar is, bal wat hang en Vrystaat wat hom span dan vorentoe daar van Vrystaat se hande af. Vaste skram. Griekwas se ingooi. Goeie skram weer die Griekwas wat grond toe getrek net buitekant die kwartgebied van die Vrystaat. Harde duikslag. Griekwas plaas die bal terug. En so halwe gaping weer die losgemaal. Soeke skramskakel was nie daar nie. Vrystaat wat die bal afneem. Hier is geleentheid vir die Vrystaat. Pragtig kom in hierdie gaping en hulle hardloop, hulle jag mekaar. 12 en 12. Heel parmantig wys hy vir hom die bal en dan gaan druk hy onder die pale. En dit is Vrystaat wat 5 punte op die tellbord het. Orania en BKO se kapteins asseblief. Hier na die skeidsregter toe. Die fluitjie blaas. Skop was oor, 7 punte vir Vrystaat. 12 punte vir Griekwas as die einde van die eerste helfte aanbreek. Einde van die eerste Vrystaat wat afskop dan. Fluitjie wat blaas die diep ene. Laas jaar het ek nog rugby gespeel by Naka. Te diep. Maar toe ek nou hierdie jaar, ja, toe ek hierdie jaar nou ophou. Oor die kantlyn. Hulle het nou gesê Kom nou die middelkolletjie toe, vryskop. Vir die Griekwas. Dis Ja, maar jou hart is seker maar seer. Baie seer gewees. Jy wat lekker speel. Maar die nommers Saam met my seun gespeel man. saam. Bal in hand. Ja. Maklik kontak. Saam met hom in Spanje. Baie aangee. Bietjie wild, maar hulle het hom nog steeds. Twee manne wat vir hom gewag het. Kom weer 'n gaping daar oorkant van die veld. Griekwas. Skeidsregter, die nommers van teenoor die rugby. Griekwas is binnekant die kwartgebied van die Vrystaat. Bal is vinnig beskikbaar vir hulle by die afbreekpunt. Hulle dra hom vorentoe. So sterk sien daar van die Griekwas. Ja, ek was nou by die Noordsy terrein. En 'n strafskop daar vir Griekwas kom diskant van die veld. Lang aangee, pragtige hande. En dan gly hy. Vrystaat wil die bal afneem. Ons gaan terugkom dink ek. Geen voordeel nie. Ek is ook baie Strafskop vir die Griekwas. 15 man gespeel. En dan gaan daar gerol het nie. En ek het binne sentrum gespeel as hulle my nodig gehad het. Skoppie geneem en dan duik hy oor. Groot los vir ons. Gaan jou Griekwas wat gaan druk. Ja, maar sterk. 12. Hoë afskop daar. Griekwas wat baie goed doen daar, maar hulle was voor die bal gewees. Vrystaat wat deurskop, nou jaag hulle hom, gaan hulle eerste daar wees. Dit is reg vir hulle, goeie werk, Vrystaat wat gaan druk. 12 punte vir die Vrystaat. En 17 vir Griekwas. Skoppie is daar, 14. 17, 14. Ek het nou weer 'n drol. Middelkolletjie sit hom op die voet. Ek was lank 7 gewees. Middelveld Lans hoë ene. Griekwas wag hom in, sit hom terug op die voet. Skoppie, nou jaag hulle hom. Griekwas wat hom jaag. Griekwas wat die bal opraap daar. Dis goeie spel deur die Griekwas. Dadelik draai hulle dit om. Gee die skoppie en gaan druk onder die pale. Griekwas wat dadelik weer terug gaan. 22. 22, 14. 24. Griekwas wat voorloop hier met 10 punte. Goeie skoppie daar. Bal spat aan. Goed gedoen deur die Griekwas om my bal terug te wen. Sit hom weer op die voet, dis kant van die veld. Hulle gaan terugkom. Strafskop daar. Vrystaat wat hardloop op die halflyn, halwe gaping, goeie duikslag om die enkels by te kry. En dan hy was vasgehou. Hy is los, mooi verduidelik. Skeidsregter. Sterk loop hier daar deur Griekwas. Met sy pale vir hom gelig. Op die middellyn oorkant van die veld, goeie duikslag, Vrystaat wat opskiet verdediging daar gedoen het. Natuurlik 'n risiko. Maar wat nou losvat, Vrystaat het hom op die middellyn. Bietjie slordig al twee kante nou daar. Vrystaat kom deur 'n gaping aan die oorkant van die veld. Hulle word plat getrek. Net binnekant die 10 tree in Griekwas se gebied. Bal wat dan vorentoe spat daar, Griekwas wat hom het. Griekwas wat dis kant van die veld kom, kruisverdediging wat jaag. Roep vir hom, word grond toe getrek, kruisverdediging wat baie goeie werk daar doen deur die Vrystaat. En dan word daar geblaas wat nog steeds die besering hanteer. Dit is nie so ernstig gesien. Dit is aan. Blykie blaas. En dan 'n strafskop daar. Vrystaat wat die tikskoppie neem. Binnekant hulle eie gebied, net buitekant hulle kwartlyn. Fop aangee. En dan 'n aangee wat bietjie wild daar agter die manne is, ander wat nie daar is nie. Dan sit Griekwas wat die bal afneem. Teen die kantlyn af en Griekwas gaan bykoor in die hoekie. En hulle gaan druk 29-14. 29-14, die stop wat nie daar is nie. Einde van die wedstryd. Griekwas wat hier wen teen die span van die Vrystaat.